Halleluja. Ek is baie opgewonde. In ons reeks oor die mantel en die gees van Elia is ons nou in ons 7de program. En ek prys die Here vir die openbarings wat hy gebring het in die laaste 7 programme. En in hierdie program wil ek 'n amazing getuie met jou deel oor hoe die Here werklik mantels oordra. En hoe die Here krachtiglik aan my bevestig het dat hy 'n mantel aan my oorgedra het omdat daar 'n sekere openbaring is wat hy aan my gegee het sodat ek in daai openbaring kon loop. So kom ons bid en ons vra die Here dat hy ook daai mantel vir jou kan oordra in Jesus naam. Vader, dankie Here. Dankie dat ons nie altyd dinge in die geestesreëlm verstaan nie. Maar ons weet dat ons gees verstaan, Here. En ek bid dat elkeen wat luister na hierdie program vandag, Here, wat hulle geeste oop sal wees, en dat die Heilige Gees hulle sal help en leer, en die Here sê om nie te vrees nie, maar dat hulle sal toelaat dat die Gees kom doen, wat U wil doen in hulle, Vader. Here, dankie Vader, dat as ons getrou is met min, dan stel U ons oor baie aan, en Here, U vermeerder dit wat U vir ons reeds gegee het. En ek bid dat U net sal aktiveer en vermeerder in mense dit wat U reeds vir hulle gegee het in Jesus naam, in Christus. Amen. Halleluja. In ons 162ste program wil ek met jou praat oor 'n ervaring wat ek gehad het. Nou, ek het 'n amazing pad gestap waar ek 'n sekere profeet leer ken het. Ek het nie baie tyd met hom spandeer nie, ek het nie hom baie gevolg nie. Ek was so 2 of 3 keer was ek in van sy ontmoetings gewees. En ek sal later met jou meer deel oor van daai ervarings wat ek gehad het en wat die Here daarin wou openbaar het. Maar wat interessant was, ek was in hierdie profeet se ontmoeting en ook in 'n konferensie gewees, 'n 7-dag konferensie hier in Suid-Afrika. En terwyl ek in die gees was, terwyl ons besig was om te bid, sien ek skielik die strydwa van Elia wat in die lug hang in die gees oor my. Halleluja. En ek lig my hande op en ek ervaar net hoe die Here vir my uit die hemel uit goeders gee en daar word gawes vir my gegee, geskenke word vir my gegee en ek ontvang net en ook die mantel wat toe uit hierdie stryd waarvan Elia afgegooi word na my toe. Halleluja. Dit is wat ek in hierdie profeet se bediening ervaar het. Het was my kragtig wees. Ek onthou daai aand het hy gepraat oor, ek kan nie de waar hy gepraat het nie, maar daar was iemand wat sulke fakkels gehad het, wat gedraai het, en in 4 fakkels het hy so geswaai, en het het gelyk soos wiele van 4, soos die wiele van 'n strydwa. Halleluja. Maar soos die tyd aangegaan het, het die profeet eintlik baie siek geword, en ek het nie geweet daarvan nie, en enig was ek besig om te bid, en terwyl ek bid, nie eers gebid oor die profeet of in daai rigting nie, oor ander dinge gebid, en die volgende oomblik voel ek die Here sê net vir my, vra my vir die mantel, sal jy my vra vir die mantel van 'n profeet? En ek besef, Here, en hy sê vir my, vra my vir die mantel van hierdie profeet. En op daai oomblik is ek gehoorsaam, en ek sê net, Here, ek vra jy vir die mantel van hierdie profeet. En op daai oomblik het die krag van die Here vir 'n oomblik oor my gekom en ek het hierdie mantel ervaar wat so oor my gesak het. Halleluja. Jy sien, baie keer dink ons dat ons met die fisiese mantel hê om die mantel te kan kry, maar ek ervaar toe dit en ek doen dit in gehoorsaamheid en ek gaan aan. Ek bid nie eens verder oor wat die Here met my gepraat het nie. En 'n maand later droom ek 'n droom. En in 'n droom, ek sien die hoofopskrif in die koerant. En ek sien hierdie spesifieke profeet lê uitgestrek in my droom op die voorblad van die koerant en hy lê uitgestrek op die bed en sy vrou sit met haar hande op haar gesig langs hom op die bed en ek weet hierdie profeet is oorlede. En die hoofopskrif in die koerant was Prophet Holy Spirit of profeet Heilige Gees
en ek weet hy is oorlede. Nou, in my eerste geval, my eerste denke daarvan was, Here, ek wil nie die profeet moet sterf nie, ek wil nie, hy moet lewe. Maar die Here het geweet dat die profeet was op pad om die aarde te verlaat, en baie keer as profete die aarde verlaat, dan gee die Here baie keer mantels oor aan ander profete. Oeh, halleluja, dankie Jesus, dankie Here. En ek voel nie die Here wil kom en in jou wil hy kom aktiveer. Dinge wat jy miskien nog nooit verstaan het nie. Dankie Jesus. En so, dit was daai jaar gewees, en ek wil gou hierso die datums kyk. In Matteus 10 vers 40 en 41, ons ken hierdie vers baie goed. Ek het hom al voorheen genoem. Maar dit sê hierso, Jesus sê, Hy wat julle ontvang en verwelkom en aanneem, ontvang en verwelkom en aanvaar my. En wie my ontvang en verwelkom en aanneem, ontvang en verwelkom en aanvaar hom wat my gestuur het. Hy wat 'n profeet ontvang en verwelkom en aanneem, omdat hy 'n profeet is, sal 'n profeet se loon ontvang. En hy wat 'n regverdige man ontvang en verwelkom en aanneem, omdat hy 'n regverdige man is, sal 'n regverdige man se beloning ontvang. Halleluja. En so, hierso sê Jesus vir ons, as jy iemand ontvang en hom aanneem en sê, weet jy wat, ek vat sy woorde en ek vat wat hy sê, dan sal jy 'n beloning ontvang wat hy ontvang. En as jy hom aanneem, neem jy ook die een wat hom gestuur het aan. Halleluja. So, ek deel met jou getuie, ek deel met jou getuies wat die Here aan my openbaar het, wat het doel het. En as jy my aanneem en jy glo wat ek vir jou sê en jy glo die openbarings, dan sal jy ook die profeet se beloning kry. Hy sê, want elkeen wat 'n profeet ontvang, omdat hy 'n profeet is, sal die profeet se beloning kry. En so dit is die mantel, dit is die aktivering van die openbaring van die woord wat in jou sal aktiveer. En jy sal begin om te loop in daai selfe vlak of op 'n sekere vlak van openbaring van dit wat die profeet aan jou openbaar het. Halleluja. En so, wat toe gebeur het is, in daai jaar, ek het nog gedink, ek het die datums hier, ek onthou die datums het ek ook opgeskryf, en in daai jaar was het die, ek dink het was die 26ste Oktober, 2013 wat ek die droom gehad het. Maar 'n paar maande later, 2 maande later, 6 Desember 2013, toe sterf hierdie profeet. Maar nog voordat hy gesterf het, is daar 'n ander vrou in my huis, ek bedien baie mense profeties, baie mense kom na my toe en ek bedien hulle profeties. En die spesifieke vrou wat ek bedien het, is ook profeties. En baie mense wat na my toe kom, is reeds baie profeties. Halleluja. En so kan ons baie keer mekaar inspireer, omdat daar die profetiese gawe binne in mekaar is. En ek sê vir die Here het vir my gevra om 'n sekere profeetse mantel te vra. En die oomblik toe ek dit vir haar sê daarvan, toe voel ek kom die Heilige Gees oor haar. En ek ervaar die Heilige Gees kom oor my. En daai oomblik weet ek, sy weet wie die profeet is. En sy kyk na my, en sy kyk so diep na my, en sy sê vir my, is dit hierdie profeet? En onmiddellik weet ek, sy het onmiddellik gehoor van die Heilige Gees af, dat dit is daar die profeet. En ek sê, ja, dit is daar die profeet. En 'n paar dae gaan verby, ons het 'n baie krachtige ervaring gehad, ek het julle vertel van die ervaring, waar ons ingekom het in die oog van die tornado, en ons het uitstorting gehad soos 'n rukwind. En paar dae daarna as ek opgewonde en hulle bly in dieselfde of hulle het gebly in dieselfde woonarea waar ons gebly het en sy nooi my uit om na hulle huis toe te kom want sy wil iets vir my gee. En toe ek in die huis instap, toe sê sy vir my, jy weet nie regtig wat my agtergrond is nie, maar my man en hierdie profeet was beste vriende gewees. En voordat hy oorlede is, het hy gevoel die Here roep haar man
om sy mantel oor te neem. En hy gee toe sy gebeds mantel, dit is 'n prayer shawl, gee hy toe vir haar man. Maar haar man is toe oorlewende nog voordat die profeet oorlede is, ongelukkig. En hier sê sy vir my, en ek wil hierdie prayer shawl vir jou gee. En dit is werklik die mantel van hierdie profeet. Halleluja. Ek onthou ons was in sy bediening gewees en hy het partykeer daai prayer shawl gevat en dan swaai hom so oor die mense en dan die mense onder die krag van die gees oor hulle gekom en mense het geval as gevolg van die krag van die gees omdat hy die mantel so geswaai het. Ek het daardie mantel, daardie prayer shawl van sy mantel het ek in my hangkas. Halleluja. En so ek prys die Here vir bevestiging wat hy doen. En dis nie omdat Hendrik so groot is nie, dis omdat die Here openbaring wil bring aan sy kerk. En my doel is om hierdie openbaring oor te bring na jou toe. En ek het met jou baie al reeds daaroor gepraat, God se geregtigheid. Hierdie profeet was baie sterk in 'n openbaring van God se geregtigheid gewees. En die Here het my net gevat om dit nog verder te vat, as wat ek dink hy dit nog ooit gevat het. Halleluja. Dankie Jesus. Daar was 'n hele paar profete in die Bybel wat almal mantels oorgedra het na ander profete toe in die Bybel. Ons weet van Moses. Moses het ervarings met God gehad. Moses het 'n brandende doringbos ervaar. Moses het God hoorspraak. Die engel van die Here het aan Moses verskyn en met Moses gepraat uit 'n brandende doringbos uit. God het vir hom tekens gegee. Hy het sy hand het melaats geword. Sy staf het 'n slang geword. Al hierdie wonderdade het met Moses plaasgevind. En Moses het, God het saam met Moses beweeg vir 40 jaar in die woestyn. En daar was manna in die woestyn gewees. Daar was 'n wolkkolom, daar was 'n vuurkolom. Daar was 10 plaae wat deur Moses plaasgevind het. Magtige openbaring wat Moses van God gehad het, wat gemaak het dat Moses geloop het in die openbaring wat hy ingeloop het. Halleluja. En raai wat? Toe Moses die aarde moet verlaat, toe het Joshua saam met Moses op die berg gegaan. En Joshua het Moses se staf en sy mantel teruggebring en die mense het geween. En het was nie lang daarna gewees nie, toe het Joshua 'n ervaring gehad waar 'n engel met 'n swaard wat getrek is aan Joshua verskyn het. En toe het Joshua hom gesê, sê vir ons of vir hulle. En toe sê hy nie vir een van julle nie, maar as die aanvoerder van die leermagte van God het ek nou gekom. Halleluja. En Joshua het op sy aangesig neergeval en die engel van die Here, die aanvoerder van die leermagte van God, het vir hom gesê, trek uit jou skoene, want die plek waar jy staan is heilige grond. En Joshua het sy skoene uitgetrek en Joshua het die mantel van Moses gekry. Halleluja. Oeg, ek voel net die salwing. Dankie Here. Dankie Jesus. En so die Here wil aktiveer vandag in jou. Mantels, mantels wat jy nie eers gedink het is moontlik nie. Sodat jy kan ontvang openbarings waarin hierdie manne en vroue van God geloop het. Sodat ons deurbraak kan kry in ons eie lewens. Die werk wat hulle gedoen het, wat ons in die vorige program gekyk het, het hulle reeds vir ons die weg voorberei. Sodat ons kan instap en op hulle skouers kan staan. Halleluja. Daar is nog 'n voorbeeld wat ek wil genoem het, was Elia en Elisa. Hy het die mantel oorgedra na hom toe. En so glo ek, die Here wil hierdie laaste dag, wil hy die mantel van alle mantels weer terugbring na die aarde toe. En dit is Jesus Christus se mantel. Ons gaan binnenkort praat oor 'n kragtige ervaring wat ek met 'n mantel gehad het. En hoe daai mantel bevestig het dat dit Jesus Christus se mantel is. Halleluja. En so, ek prys die Here. Ek wil julle nog een ander getuie gee van mantels, sodat julle kan besef dat dit is werklik, dis waar. Ek het 'n boek ek was in Zambië gewees en terwyl ek in Zambië was besig om te bid vir mense, volgende oomblik sê die Heilige Gees vir my, mantels is besig om te val.
Mense is besig om, ek is besig om mantels uit te stort, sodat mense mantels kan ontvang, en sodat hulle kan opereer in hulle gawes van die mantels wat ek vir hulle het. Halleluja. Elkeen van ons het Jesus Christus binne ons, maar elkeen van ons het ons eie unieke manier hoe ons in Christus funksioneer deur die Heilige Gees. En dit is 'n mantel. Ek myself, Hendrik, het my eie mantel. Na hierdie ervarings wat ek gehad het, wil ek jou vertel van hierdie een boek, wat ek na ek in Zambië hierdie mantels op mense gekom het, die Gees van die Here op mense gekom, en mense het aangeraak geword, mense het bevry geword, ek het geprofeteer oor mense, en hande op mense gelê. Dit was absoluut, soos die Engelsman sê, holy chaos gewees. En soos die Gees van die Here mense aangeraak het. En na die tyd kom die pastoor na my toe, en hy geef my 'n boek geskenk. En hy sê, ek wil nie, die Here sê my vir die boek gee. En ek is baie opgewonde, en ek weet nie wat die boek is nie, en ek gaan huis toe, en die boek se naam is Standing on the Shoulders of Giants. Staan op die skouers van reuse. Daar was reuse in die gees voor die tyd gewees, en die Here sê, ons kan op die skouers van reuse gaan staan. Halleluja. Hulle het klaar die werk gedoen, hulle het klaar die openbarings vir ons opgebreek, nou kan ons instap en op hulle skouers gaan staan. Dis wat die Here se doel is in die laaste dae. Nie om minder te wees as die manne en vroue voor ons nie, maar om op hulle skouers te staan. Ja, en ek lees hierdie boek, en hierdie boek gaan oor mantels, en dit was so amazing boek, en ek het besef hoe verkeerd die Here 'n oordrag laat plaasvind van mantels, van verskillende manne en vroue, soos ek met julle gepraat het in die vorige programme. Maar op 'n sekere punt, terwyl ek die bladsy so oorblaai, toe voel ek skielik, hoe kom daar 'n teenwoordigheid van die Here oor my, wat so styf oor my trek. En die Here praat met my op daai oomblik, en hy sê vir my, ek gee vir jou die mantel, om mantels te gee. Halleluja. Dankie Jesus. En soos ek die hoofstuk omblaai, maak ek die hoofstuk oop, en die hoofstuk sê, vallende mantels, mantels wat val. En ek lees hier die hele hoofstuk deur, oor die mantels wat val, wat toe met my gebeur het, in Zambië, in Livingston, en die volgende oomblik, doek die volgende hoofstuk omblaai, toe is dit die mantel, om te kan mantels gee. Halleluja, wow! Ek prys die Here vir die mantel om mantels te kan gee, wat die Here aan my gegee het. En die Here wil dit vir ons gee, sodat ons kan ontvang. Die Here gebruik my om mense te aktiveer in hulle gawes, om hulle te aktiveer in hulle doel wat hy vir hulle het, sodat hulle kan sien in die gees, sodat hulle kan hoor in die gees, sodat hulle kan intersessie doen, sodat hulle apostolies kan funksioneer. Halleluja. En ek het skaars hierdie gelees, en ek loop om na my seun se kamer toe, en toe ek klaar omgeloop het, en ek is in sy kamer, praat die Heilige Gees weer 'n keer met my. En hy sê vir my, sal jy my vir iets vra, as ek vir jou vra om het vir my te gee? En ek dink, eerste geval besef ek wat die Here vir my sê is, ek gaan hom moet vra. En in tweede geval besef ek, dat ek sal het nie kan bereik, uit myself uit nie. Ek gaan iets nodig hê om my te help. En ek besef ek sal myself moet verneder, ek sal myself moet nederig maak, sodat die Here vir my hierdie mantel kan gee. En ek sê, Here, ek sal U vra. Ek sal myself verneder, ek sal myself nederig maak, en besef, ek kan dit nie doen nie. Ek het U nodig om dit te doen. En op daai oomblik, praat die Here met my, en hy sê vir my, vra vir my vir die mantel, van die man wat die boek geskryf het. Joh! En op daai oomblik sê ek, Here, ek vra jou vir die mantel van die man wat die boek geskryf het. Stephen Brooks. En op daai oomblik kom die Gees van die Here oor my, en ek voel of ek dronk geslaan word. Ek word dronk in die Gees. Ek word heeltemal so dronk, dat ek amper my bewussyn verloor tussen die geestelike en die fisiese. En daai oomblik het ek 'n deurbraak in die gees, en daar begin 'n nuwe funksionering van God se gees deur my te funksioneer, soos nog nooit van tevore nie. En dis wat ek vir jou vandag wil bid. Ek wil bid, dat die Here vir jou vandag mantel sal gee,
As jy begin hoendervleis ervaar, begin jy weet die Here is besig om iets te doen. Hy's besig om iets vir jou te gee. Hy's besig om 'n mantel te aktiveer in jou. Ek sien olie wat so oor mense gaan loop en die Here sê, jy is die gesalfde van die Here en die seën van die Here is reeds op jou en hy het jou gesalf om die goeie boodskap te preek. Dankie Jesus. Dankie Vader. En ek sien die olie wat oor jou loop en die Here sê, dis 'n salwing wat op jou kom, wat 'n spesifieke tipe salwing is. Sodat jy kan funksioneer in jou roeping wat God vir jou het. Vader, dankie Here, dankie vir salwings. Dankie vir 'n spesifieke mantels, Here, wat op hierdie oomblik losgelaat word oor mense. Die Here sê, ek wil juke breek. Julle probeer so hard. Julle probeer om by my uit te kom. Hoekom kom julle nie net in die werke in van die wat voor julle geloop het nie? Sodat ek die volheid van Jesus Christus in julle kan openbaar. Elkeen van hierdie mantels het 'n doel om jou te bring in die volheid in. Elkeen is 'n gedeelte van 'n groter geheelbeeld sodat jy in die volheid kan inkom. Halleluja. Selfs die mantel van Elia is 'n groter geheelbeeld wat jou in die volheid wil inbring. Halleluja. Dankie Jesus. Wow, dankie Vader. Ek sien nou lyk soos 'n byl wat so deur die middel van die kop kap tussen die twee breinlobbe in en die Here sê kry jou brein uit die pad uit. Kom, kry jou brein uit die pad uit, sodat ek deur jou kan funksioneer. Oh, koro shaka taterete le tete. Yes, Lord, dankie Heer. Ek sien hoe die Heere stokkies aangee. En ek sien hoe hy fakkels oordra na mense toe. En ek sien hoe ek profeties vir jou 'n fakkel gee. En sê, vat hier die fakkel en gaan steek hom aan. Die Here steek jou fakkel op hierdie oomblik aan in die naam van Jesus, sodat jy die fakkels van ander kan gaan aansteek. Daar's profetiese mense wat nog nie hulle fakkels aangesteek het nie. Die Here steek jou fakkel op hierdie oomblik aan, sodat jy kan gaan en kan hardloop om hierdie fakkel te gaan gebruik om ander aan te steek. Halleluja. Dankie Jesus. Ek loof en prys U naam in Jesus se naam. Dankie Vader. Ek sien dit openbarings wat uit die geestesreën kom. En die Here bring openbaringsgees. 'N gees van openbaring en 'n gees van deurbraak in Jesus se naam. Ek sien 'n rykdom, 'n rykheid, skatte wat uit die geesteshemel uit oopmaak vir mense in Jesus naam. Ek sien die heerlikheid van die Here wat oor mense begin kom en mense begin om hulle gaan opgeraapte ervarings te kry. Hulle gaan begin om opgeraap te word in 'n hoër dimensie in die gees. Op hierdie oomblik, soos wat ek praat, in die naam van Jesus Christus. Halleluja, dankie Vader. Ons loof en prys die naam. Ek voel ek kom die mantel hier om my bene. En die Here sê, party van julle het nog nie ingestap om te begin, om ander te begin profeties bedien nie. En die Here wil jou begin skuif, dat jy nie net profeties sal wees nie, maar dat jy profeties in jou bediening sal begin om mense te bemoedig, mense te begin optel en vir mense te begin aktiveer, want jy het dit reeds binne in jou. Alles is klaar binne in jou wat God binne in jou geplaas het in Jesus se naam. Halleluja. Sjoe. Oh, dankie Here, dankie Vader. Ja, dankie Here, ontvang net. Ontvang net op hierdie oomblik. Ontvang net. Ja, die Heer is besig om net uit te stort. As 'n kragtige uitstorting wat nou plaasvind. Ontvang net. Ja, ontvang net. Dankie Here. Ek sien scrolls wat in hande gesit word. En die Here sit scrolls in hande en hy sê, jou destiny scroll moet nog vervul. En ek wil jou scroll oopmaak, sodat die destiny scroll kan vervul. En die Here maak hierdie boekrolle oop, waarin jou lewe geskryf was vooruit, wat God vir jou beplan het om in te stap. En die Here wil dit nou begin ooprol vir jou lewe, in Jesus se naam. Halleluja. Oh, koro shaka tatalebre shiata tera. O, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Heilige Gees. Dankie vir die gees van Elia wat geaktiveer word in mense, en mantel geaktiveer word in mense in Jesus se naam. Halleluja. Die Here sê vir my om vir jou te sê, moenie minderwaardig voel nie. Dis nie jou waarde nie. Dis nie jou goedheid nie. Dit is my geregtigheid. Halleluja. Dankie Jesus. Amen. Baie dankie vir jou tyd. Ek weet was 'n bietjie langer geweest, maar mag die Here regtig 'n diep werk in jou gedoen het vandag. En laat weet ons wat gebeur het en gee vir ons jou terugvoering
onder op hierdie Patmos YouTube video sodat ons kan hoor wat het die Here gedoen en vertel vir ons wat die Here in jou bereik het. As jy ons wil volg, kom volg ons op ons Facebook kanaal Hendrik Witness of ons YouTube kanaal Hendrik Witness of op my Telegram kanaal Morningstar Friends. En daar gaan jy saam met ons op pad kan stap. Ons hou daarvan om op pad saam met mense te stap en mense te help groei in die gees. Amen.